Illustreer op die volgende diagram die invloed van 'n afname in proporsionele inkomstebelasting op die ewewigsvlak van inkome in 'n eenvoudige Keynesiaanse model van 'n geslote ekonomie. Sjoe, dis 'n mondvol. Dis 'n mondvol want nie net die vraag word hier gegee nie, maar ook die al die riglyne oor hoe om die vraag te beantwoord. Wat moet ons illustreer? Die invloed van 'n afname in proporsionele belasting. Somme op enig model? Nee, op die ewigsvlak in die eenvoudige Keynesiaanse model van 'n geslote ekonomie. Dit beperk ons. Al weet ons als van die effek van belasting in die ADA's model, is dit nie wat gevra word nie. So, dis hoekom ek sê, ons kry ook die riglyne binne in die vraag. Ons moet die effek van belasting op inkome gaan aantoon. So ons moet daarby uitkom. Ons moet dit illustreer, daarom moet ons met 'n grafiek werk. Nou ons het hier 'n belangrike bykomende riglyn. Eindelik onthou om jou diagram byskrifte te gee. Dit plaas ook die dissipline op jou as jy weet ons werk met die Keynesiaanse model, dan het ons af en y op die vertikale en horisontale as. Ons het die 45 grade lyn wat al die punte aantoon waar besteding gelyk is aan inkome. Ons het ons bestedingsfunksie A en die afsnit op die vertikale as autonome besteding. En ons dui ook ons aanvanklike ewigsinkome aan. Nou goed, die vraag sê eintlik gegeewe die posisie, gegeewe hierdie model, wat is die effek van 'n afname in proporsionele belasting? Dink so vir 'n oomblik. Dan minder belasting, ons betaal minder belasting. So ons besteedbare inkome, yes, dit gaan opskuif. En as ons besteedbare inkome verhoog, het ons meer om te bestee, totale besteding verhoog en ons het 'n positiewe effek. Ons die besteding op inkome is positief. So, betaling en belasting lei tot 'n toename in besteedbare inkome wat lei tot 'n toename in besteding. En hierdie toename in besteding, die toename in besteding lei weer tot 'n toename in ewigsinkome. Ja, jy ken mos die storie. Al wat ons moet doen is om dit grafies voor te stel. Dis die model waarmee ons werk. Die afname in belasting lei tot 'n toename in besteedbare inkome en daarom 'n toename in besteding. Daarom gaan ons meer spandeer. Die bestedingskromme gaan op. Maar onthou, ons werk met 'n proporsionele inkomstebelasting. Daarom word die autonome besteding nie beïnvloed nie. Slegs die deel wat afhanklik is van inkome of dan die geïndiseerde gedeelte word beïnvloed. Besteding verhoog en ons bereik 'n nuwe ewigsinkome vlak in die ekonomie. Ons sê, ons het net nog gesê, in die vraag is ook al die riglyne. Dan, nou dat ons die vraag gedoen het, kan ons ook wat ons geteken het gebruik om te sien, het ons aan al die riglyne voldoen. Toon die effek van 'n daling in belasting op inkome. Gebruik die Keynesiaanse model van 'n geslote ekonomie. Ja, ons het die regte notasie, A en Y. Besteding verhoog as gevolg van die verlaging in belasting en inkome verhoog.